Goeiemôre en hartelijk welkom bij ons Midweek Oordenking. Ek geloof vertrou het gaan goed met elkeen van u en dat ek u in goeie gezondheid aantref. Ons wil vanmorgen weer saam stil raak voor die woord van die Here en dan in Psalm 23 in hierdie week my voorbereiding op die Monica Breedse begrafenis het ek Psalm 23 weer bestudeer en daar het net iets vir my uitgestaan wat ek graag met u wil deel vandag. So, voordat ons begin, kom ons bid saam en daarna lees ons saam met die woord van die Here uit Psalm 23. Ons almagtige God, hemelse Vader, ons dankie vir hierdie dag, een gawe uit die hand uit. Elke asemteug, een stuk genade uit die hand uit. Dankie Vader, dat ons na u toe kan kom, dat ons aan die voete kan kom sit, dat ons kan luister na u woord. Wil u ons harte verander, wil u ons gedagtes verander, deur u woord en deur u gees. Mag ons indring dit wat u vir ons leer vandag, en mag dit ook ingang vind in ons harte. Ons bid Vader, dat u sal wees met allemaal wat dalk deur een moeilike tyd gaan. Ons dink spesifiek aan diegene in ons gemeente wat ook deur siekte getref is, en ons sien ook weer die COVID getalle wat weer optel, en ons bid Vader, dat u sal wees met elke een in hulle tyd van beproeving, en wil u ook ons als instrumente van lig in hulle leven gebruik. Ons bid dit van u Vader, nie omdat ons het verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. Ons lees saam uit Psalm 23. Een Psalm van David, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by water waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want u is by my. In u hande is ek veilig. U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Ek wil vanmôre dat ons net vir oomblik stilstaan weer by vers 4. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my. In u hande is ek veilig. In die ou vertaling staan daar, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, sal ek nie vrees nie, want die stok en die staf, die vertroos my. En dit is spesifiek oor hierdie dal van doodskade weer, waaroor ek vanmôre met u wil praat. Soos wat ons hierdie week by dan die Monica se graf dit gehad het, is dit so dat die dood eintlik maar half 'n skaduwee oor 'n mens gooi. Diep en donker, depressief dalk selfs, hartseer. 'N donkerte wat jou omhul. En vir daardie oomblik dit die gevaar om jou te oorweldig, dat die hartseer, die gemis, die seer 'n mens maar net dood eenvoudig oorweldig. In die context van hierdie psalm, wat praat van die doodskade weer, wil ek ook sê, dit kan soveel ander dinge wees. Een worstelstrijd wat jy in jou leven het, dalk is jy siek met kanker, dalk is jy siek met een of ander siekte, een beproeving, een moeilike tyd waardeur jy gaan, en dit hang, omdat die dood half daarmee saamloop, hang dit soos hierdie skade weer behoor jou, en is mens nie seker hoe mense aan die ander kant gaan uitkom, en of mense aan die ander kant gaan uitkom nie. Maar hierdie is wat een van die kommentatore op Psalm 23 gesê het, wat my regtig net gegryp het. 'N skaduwee kan jou niks maak nie. Hierdie woorde hierso is baie, baie spesifiek gekies. Dis 'n dal van doodskaduwee. Dis nie die dal van die dood nie. Dis 'n dal van doodskaduwee. Dis wanneer die skaduwee van die dood behoor ons val. Nou, skaduwee self kan absoluut niks aan jou doen nie. Die skaduwee van 'n swaard kan jou nie doodsteek nie, die skaduwee van 'n slang kan jou nie pik nie, die skaduwee van 'n hond kan jou nie byt nie. Ja, hoewel die skaduwee vir jou baie duidelik sê wat is op pad, en dat hierdie ding wat op pad is, eg is, dat het regtig daar is, en dat het op pad is, is dit die skaduwee self nie iets wat jou kan leed aandoen nie. Nou, so is dit vir ons allemaal. Die dood is op pad vir ons allemaal. Die skaduwee van die dood, soos wat ons gesien het met die Monica se begrafnis, soos wat ons sien met die siektes en die seer, die COVID-pandemie, al hierdie dinge waar ons constant herinner word aan die,
aan die dood is so half soos een skaduwee wat behoor ons hang. En dikwijls het het geneig om baie diep en donker te raak en depressief. Maar die wonderlijke van hierdie psalm en wat hierdie commentator gesê het is, goed, die Heer is ons herder en hy stap saam met ons. Die groot ding is, hy stap deur hierdie dal van die doodskaduwee. Hy staat nie stil daar nie, hy hak nie daar vast nie, hy stap saam met ons deur dit. Dit is die eerste ding waarvan ons moet kennis neem. Maar die tweede ding waarvan ons moet kennis neem is dat die skaduwee net kan ontstaan as daar lig is. Sonder lig kan daar nie 'n skaduwee wees nie. En so is dit so ongelooflik wonderlik as ons hieraan kan vasgryp vanmôre. Dat Jesus Christus in sy dood, in sy sterwe, in sy offer, dit wat ons ook afgelope Sondag met die nagmaal herdenk het, dat die Here Jesus Christus met sy offer, met sy dood, die lig gegee het. Hy wat die sonde en die dood en die Satan oorwin het, is die bron van lig aan die ander kant van die skaduwee van die dood. Want hy heers, hy regeer, hy is koning. En daarom, hy is die son van geregtigheid, praat die Bybel van. Hy is die bron van lig. Openbaring praat daarvan dat die Here Jesus self die son sal wees wat oor ons skyn. Dat hy, soos wat die son se strale tussen mense ingaan vandag, dat hy so in ons midde gaan wees, teenwoordig gaan wees. En so kan het ook wees dat jy in hierdie dal van doodskaduwee staan en dat het soms ook voel asof het diep en donker rondom jou is en daar is nie uitkomkans nie. Lig jou oë op, kyk boontoe en sien, achter hierdie skaduwee staan die son van geregtigheid, is Jesus Christus, hy wat die dood oorwin het. En dan is hierdie dal van doodskaduwee nie 'n ding waarin ons vashak en waarom ons wegraak nie. Maar dan is dit iets waarin ons saam met die herder deur beweeg. Hy wat reeds daardeur is. Jesus Christus, ons koning, ons verlosser, ons herder. Hy wat reeds deur die dood is. Hy stap saam met ons deur die dal van die dood skaduwee, sodat die skaduwee ons niks kan maak nie. Maar ons help en ons herinner daaraan. Ja, dit is 'n nodige deurgang vir ons, maar na die ware lewe. Dis die lig aan die ander kant van die skaduwee. Hou jou oog gerig op ons koning en ons verlosser, die son van geregtigheid, Jesus Christus. Die Here is ons herder, en daarom selfs al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, sal ek nie vrees nie, want die Here se stok en staf vertroos my. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, hemelse Vader, ons dank U Here dat ons dit mag weet, dat selfs in die donkerte, daar het U lig geskep, dat het U lig is, wat oor ons lewens skyn, en dat het in U lig is, dat ons kan wandel, selfs wanneer ons deur die dal van doodskaduwee stap, wat sy beproeving dit ook al mag wees, dat ons daar deur kan stap, saam met ons herder, omdat U die bron van lig is, en ook al is die dood vir 'n oomblik, voor, tussen myself en die bron van lig, my koning en verlosser Jesus Christus, dat ek kan weet, dat ek daar deur kan beweeg, omdat U die herder is wat elke tree saam met ons gee. Ons loof en prys die almagtige naam daarvoor om Jesus Christus omvul. Amen. 'N Mooi en 'n geseënde dag vir elkeen van u. Totsiens.